Die CIW makadamia neutkrakertjie, enkelfase motor, jou verstelskroof, lock nut, fan belt, fan cover. Hieronder is jou hamer en jou verstelplaatjie. Maak die lock nut los en stel vir jou neut in die begin vir 'n 20 mm, stel hom net tot hy deurval, lock die lock nut. Dit beteken enige neute groter as 20 mm sal stukkend geslaan word. Beste is om neute goed te laat droog word so teen 50 grade Celsius oornag in die oond. Gooi al die hier binne in, plug hom in en let dit rip. Onthou om die deksel in te sit. Die size waar volgens hom gestel het, hulle het deurgegaan en enigiets groter as dit het hy bygekom. So ek sal dit nou uitsorteer. Ons al die neute wat dit nou opgelewer het. Hierdie is die outjies wat nou deurgeglip het of nie heeltemal gebreek het nie. Ek gaan nou stel vir die absoluut kleinste enetjie, laat hy net nie deurgaan. Hierdie sal nou definitief ook breek. Jy kan sien dit is tog die moeite werd om so 'n klein netjie op te breek. 16 mm het hulle dalk nog 'n ou bietjie vleisies in. Maar dis maar 'n 50-50 kans.